Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 563 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk nommer 76, die mens, Surah 76, Surah Dahr. Afdeling 1, verkryging van volmaaktheid. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Voorwaar, daar was 'n tydperk gewees toe die mens geen vermeldenswaardige voorwerp was nie. And in yesterday's episode, we mentioned some of the reasons why for a long time nothing existed except God. So for a long time, human beings were not even mentioned, right? Ons het die mens sekerlik uit water gemeng met die, laat ons weer begin. Ons het die mens sekerlik uit water gemeng met die vroulike eersel, geskape om hom op die proef te stel, en ons het vir hom ore en oë gemaak. Ons het hom waarlik die weg getoon. Hy mag dankbaar of ondankbaar wees. Voorwaar, ons het vir die ongelowiges kettings en ysteren halsbande en 'n brandende vuur voorberei. Maar die deegsame drink uit 'n beker, 'n drank gemeng met water, vanuit 'n fontein uit die hemel genoem Kafur, 'n bron waarvan die dienaars van Allah drink en wat oorvloedig uitvloei. Hulle vervul die gelofte en vrees 'n dag waarvan die gruwel verrekkend is. En hulle gee voedsel uit liefde vir hom aan die armes, die weeskinders en die oorlogsgevangenes. En hulle sê, ons voed julle slegs ter wille van Allah. Ons verlang noch beloning, noch dank van julle. Gewis, ons vrees van ons Heer 'n moeilike en ellendige dag. Daarom sal Allah die kwaad op daardie dag van hulle afweer en sal gee dat pragt en geluk hulle tegemoet kom. En vir hulle standvastigheid sal hy hulle beloon met 'n tuin en klere van sy op verhewe sofas sal hulle hul daarin neervlei, en hulle sal nie die skroeiende hitte van die son of bitter koue voel nie, en die skaduwees van bome sal dig oor hulle wees, en trosse vrugte sal maklik bereikbaar gemaak word. En onder hulle sal rondgestuur word kruike van silwer en bekers van glas, kristalhelder uit silwer gemaak, en die maat daarvan word vir hulle afgemeet volgens hulle verdienste. En daarin sal aan hulle gegee word 'n drank gemeng met gemmer van 'n bron genoem Salsabil. En jong seuns wat nie verouder nie, sal onder hulle rondgaan om hulle te bedien. Wanneer u hulle sien, sal u dink dat hulle verstrooiende parels is. En wanneer u daarna kyk, sal u seëninge in 'n groot koninkryk aanskou. Hulle se klere van fyn groen sy en swaar brokat dra, en hulle sal versier word met silwer armbande, en hulle Heer sal hulle 'n suiwer drank laat drink. En aan hulle sal gesê word, voorwaar, dit is 'n beloning vir julle, en julle strewe word beloon. Lekker bly, alhamdulillah.